Mia het altyd meer begeer. Sy het gedink, as ek maar net daardie nuwe speelding gehad het, zou ek gelukkig wees. Maar self met baie speelgoed het sy dikwels 'n bietjie hartseer binnein gevoel. Haar ouma, Elara, het Mia se stilsigte opgemerk. Een sonnige middag het Elara haar klein, lewendige tuin nat gelei. Mia, het sy sagkens geroep, kom kyk na hierdie klein spruitjies. Mia het gekom, sonder belangstelling. Dit is net plante, ouma. Ja, het Elara geglimlag, maar kyk hoe groen en sterk hulle is. Is dit nie wonderlik om te sien hoe hulle groei nie? Later het Mia se vriend, Leo, op besoek gekom. Leo was lief daarvoor om dinge uit herwinde items te maak. Kyk wat ek gemaak het, Mia, uit oude botteldoppies, het hy vrolik geskree, terwyl hy 'n kleurvolle spinner gewys het. Mia het baie winkelgekoopte speelgoed gehad, maar Leo se eenvoudige, handgemaakte spinner het meer vreugde blykbaar gedra. Elara het vir hulle vars gebakte veganistiese koekies en warm plantgebaseerde melk bedien. Dit is die beste happie, het Leo met 'n gelukkige gesig gesê. Dankie, Elara. Mia het hulle dopgehou en stadig besef dat hul geluk uit eenvoudige oomblikke gekom het, nie uit die besit van die meeste dinge nie. Daardie aand het Mia in haar kamer rondgekyk. In plaas daarvan om te dink aan wat sy kort gekom het, het sy haar gemaklike bed, haar gunstelingboek en die warm lamp langs haar gesien. Sy het 'n klein, warm gevoel in haar hart ervaar, 'n gevoel van dankbaarheid. Sy het selfs Elara bedank vir die heerlike koekies, net omdat sy so gevoel het. Dankbaarheid vermenigvuldig werklik die gevoel van geluk, en om te waardeer wat reeds bestaan bring meer vreugde as om altyd iets nuuts na te jaag. Skryf in op Afrikaans Repo, hou van, en lewer kommentaar vir meer inspirerende inhoud.